Goeiemôre, dit is Vrydagoggend, die 10de Februarie 2023 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die Grootrivier. En gistermiddag het ek skole atletiek bygewoon, want my seun het ook gehardloop deelgeneem en dit was vir my lekker om weer te sit en kyk en te sien hoe die jong manne van vroeg af al hulle strategieë op die atletiekbaan uitwerk. En die besonderse nommer waarna ek gekyk het was die 800 meter. En met die wegspring sien ek daar is een mannetjie wat uitskiet voor my hardloop met 'n spoed wat ek self besef hy nie kan volhou nie. Maar hy trek die grootste massa ouens saam met hom wat deelneem en hulle hardloop om by hom by te bly. Net om na die eerste rond te val hy uit. Hierdie ander manne is agter hom aangetrek, hulle is moeg gehardloop en sy spanmaat kom rustig op sy tyd verbygedraf en wen hierdie wedstryd of hierdie wedloop. Maar onmiddellik het daai uitskieter wat vooruit gehardloop het my herinner aan die Judasbok. En net 'n paar dae terug het Herman daar uit Bloemfontein het vir my weer eens die bewoording, die beskrywing van 'n Judasbok gestuur. En natuurlik is my eerste boek se naam ook Judasbok. Maar wat is 'n Judasbok? As jy nou 'n boer is, dan weet jy baie goed, veral as jy self jou skape of bokke daar by die slagpale gaan aflaai daar in Epping. En ek onthou baie goed, as daai skape in die kraal afgelaai word, dan staan daar so 'n groot kapater bok binne in die kraal. En onmiddellik gaan vorm die skape wat nou vreemd is, gaan vorm rondom hom, gaan staan by hom. En dan op 'n gegeewe tyd, as almal nou daar rondom hom in die kraaltjie is, dan draai hy om en hy stap voor in 'n gangetjie af, reguit daarna waar die skape geslag moet word. En al die skape stap agter hom aan, tot binne in daai kraalietjie, daar waar hulle geslag gaan word. Uit daai kraalietjie is hulle dan in die slagtery in. En daar is ook in daai laaste hok is daar so 'n vals deurtjie, en dan kruip die Judasbok daar uit. En hy gaan terug om weer 'n volgende groep skape na hulle die slagpale te lei. So die skape volg hierdie Judasbok met volle vertroue in hom, net om ter slagte gelei te word. En daar waar die bok dan by die vals hekkie uitbeweeg, daar is die skape vas en word hulle geslag en die Judasbok gaan aan. Nou dit is nogal iets wat ons in vandag se samelewing in ons land baie vind. En ons vind Judasbokke wat mense eintlik na die slagpale lei, na die afgrond lei, in die verderf in lei. En daar is baie voorbeelde van hulle, baie politieke partye, wat die dreigende gevare in Suid-Afrika ignoreer, wat die mense aanmoedig om veel eerder saam met hulle druk toe te pas in 'n verkiesing. En ek sê nie hulle moet dit nie doen nie, maar 'n verantwoordelike leier sou tog sy mense waarsku en sê, as gevolg van die probleme, as gevolg van die Eskom situasie, as gevolg van die tekort aan finansies in die land, kan daar dinge skeefloop. Maar ons vind dit glad nie. Dan is daar drukgroepe, die wat petisies skrywe en uitreik, mense hof toe vat, wat ook nalat om vir hulle lede te waarsku
dat die grote gevare kan kom as waarvoor hulle tans bereid is om te erken en op waarmee hulle tans dan besig is. Ons weet dat Judasbokke ook die husse met lang ore is. Hulle wil altyd die mense na die verderf toe lei. Ons weet dat hulle stel situasies op. Hulle letterlik mislei die mense en lei hulle dan in die slaggate in en eindig hulle op die ou einde aan die verkeerde kant van die gereg op. Ons hoor van die keyboard warriors, die media wat nie iets negatiefs wil sê nie, wat nie die stappie wil oorgaan om te sê, maar Eskom kan inderdaad in duie stort, en as dit in duie stort, gaan die volgende moontlik gebeur. Wat behoort jou voorbereidings te wees vir wanneer dit gebeur? Maar nee, dit gebeur nie. Die media lei vir jou na 'n paadjie, en jy glo dat alles in die land gaan regkom. Ergens binne 2 jaar, 3 jaar, selfs 10 jaar van nou af, gaan ons nie meer beerkrag hê nie. En vir baie mense is dit goed genoeg. En die Judasbok pers lei hulle in daai rigting. So ook sakemanne. Ek kyk na mense wat versekering verkoop, ek kyk na mense wat die markte voorspel, en nie een van hulle is bereid om 'n oomblik terug te staan en te sê, heng mense, wat nou as die volgende in Suid-Afrika skeefloop? Wat gaan ons dan doen? Is daar 'n plan uit ons versekeringskant af, van ons banke se kant af, om hierdie probleem aan te spreek? Of sien mense dit werklik nie? Of is dit doelbewuste misleiding om die mense soos 'n Judasbok in 'n ander rigting te trek? En dan natuurlik is daar baie leiers op verskillende vlakke van verskillende groepe en groeperinge wat mense afraai om byvoorbeeld by die Nasionale noodplan inisiatief in te skakel. En dis mense wat doelbewus Judasbok speel en die mense na die slagpale lei. As jy mense verkeerd adviseer, as jy self nie 'n goeie plan het nie, en jy gaan doelbewus, en jy ontmoedig mense, jy raai hulle af, jy gooi 1000 redes, valshede, gooi jy voor, as 'n rede hoekom nie, dan is jy 'n Judasbok, wat ons volk na die slagpale lei. Ek kan my die woede indink van 'n misleide volk. Ek kan my die woede, die aggressie indink van mense wat doelbewus mislei was. Wat daai Judasbok blindelings gevolg het. En dan skielik is hulle in die slagpale, dis te laat, en die Judasbok het weer eens ontsnap. Dis 'n groot probleem vir ons mense, dat daar so 'n gebrek aan vertroue bestaan, maar dat daar so 'n doelbewuste misleiding ook bestaan. Is dit afguns, is dit jaloesie, is dit vrees, of wat is dit wat 'n Judasbok daarstel om mense te mislei, om hulle so skape ter slagting te lei? Wat is die groter idee agter die media? Hoekom is daar nie ellelange raadslyste in die koerante gepubliseer, wat sê, as die volgende gebeur, doen dit nie? Jy hoor geen aktuele programme op die televisie of op radiostasies wat handels oor 'n moontlike situasie wat kan hande uitdruk in Suid-Afrika nie. So as jy vir die mense sê, alles is honkie-dorie, alles gaan regkom, binne 2 jaar het ons geen beerkrag meer nie, en nee, as die geweld uitbreek, die polisie sal hulle kan hanteer, die weermag sal hulle kan hanteer, moet jy weet, jy's 'n Judasbok, wat mense ter slagting lei.
En dit is uiters gevaarlik. Dit is verkeerd. En dit maak jou aandadig aan dit wat met hulle gebeur. As mense as gevolg van Judasbok optrede ter slagting gelei gaan word tydens anargie, wat noodwendig gaan volg op geweld, waar 'n polisie en 'n weermag nie kan keer nie, is jy aandadig aan dit wat met daai skape volgelinge gaan gebeur. Ek dink dit het tyd geword, ook na aanleiding van al my praatjies die afgelope paar dae, dat dit belangrik is dat mense vir hulle self moet begin dink, hulle oë moet oopmaak en self beplan en hou op luister na advies van onkundige mense of mense wat jou doelbewus soos 'n Judasbok ter slagting gaan lei. Ons kan nie bekostig dat ons mense verloor nie, en tog weet ons, baie mense gaan verlore gaan in die slagpale van geweld opeindig, omdat hulle die Judasbokke gevolg het. En elke politieke partyleier wat nie sy mense gewaarsku het om die waarheid na te streef nie, maar vir hulle 'n mooi prentjie probeer voorhou deur stemme te probeer werf op daai manier, dat as ons aan bewind kom, of ons kan 'n koalisie vorm, dan kan ons beheer van die land oorneem. Onthou net, dan is jy 'n Judasbok, en dan is jy aandadig aan hulle lot, en dit wat met hulle gebeur. Begin regtig opkyk na diegene wat 'n plan in plek het wat werkbaar en uitvoerbaar is. 'n Plan wat saamgestel is in deeglike besinning met kundige mense, wat dit doen volgens die beginsels wat al eeue lank bestaan, die beginsels van oorlewing, die beginsels van oorlogvoering, die beginsels van verdediging. Want dis waar volgens jy moet werk. En tog gebeur dit nie. Tog word mense mislei. Trek die Judasbokke hulle aandag af. Vat hulle in 'n vreemde rigting. En jy laat toe. Jy laat toe dat jy 'n skaap is. Jy laat toe dat jy soos 'n skaap mislei word en verlei word in die verderf in. Terwyl almal kan sien. Die punt wat ek vanoggend wil maak met julle mense is, basies dat ons moet ophou blindelings volg. Ons moet ons vergewis met mense se motiewe, leiers se motiewe. Ons moet die media tot verantwoording roep, ons moet sakemanne tot verantwoording roep, dat hulle nie aandadig is aan dit wat met die skape kan gebeur nie. Die mense wat so skape volg. Elke organisasie met baie ledetal wat in gebreke bly om hulle mense te waarsku dat die moeilikheid op pad is in Suid-Afrika, is aandadig. Bloed is op hulle hande. Ons het verantwoordelike leierskap nodig op alle vlakke. Nou ek sê nie daar is nie verantwoordelike leiers nie, natuurlik is daar. Daar's baie. Maar ons laat ons so maklik mislei deur die groeperinge en partye wat die meeste steun in die media geniet. En as ons nie iets in die media lees of op die radio hoor nie, dan glo ons dit nie. En dis net daar waar die Judasbok jou mislei. En jy gaan jouself in die slagpale bevind, en die Judasbok gaan nie daar wees nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en geniet die naweek, en ek gesels maandagoggend weer met julle.